Wanneer meer as een enkelpleks of kompleks sintakties met mekaar verbind, kry ons sogenaamde multiwoorde eenhede. Hier is voorbeelde. Die man en aan het op die stoep gesit. Voorbeeld van 'n een multiwoorde eenheid of kry my jammer of been voor paaltjie of ter aarde bestel aanhoor, dis alles multiwoordeenhede bestaan uit meer as een woord. In hierdie aflewering kyk ons vlugtig na die verskillende tipes multiwoordeenhede en die rol wat hulle in die morfologie speel. Maar allereerst is dit nodig om 'n kopskuif te maak. Afrikaanssprekendes is geneig om intuïtief te dink dat 'n woord 'n ding is wat met wit spasies aan weerskante verskyn. En dit kom uit die lang skooltradisie van een ding is een woord. Maar dis nie heeltemal waar nie. Soos ons sal sien, is die grense tussen woorde in frases ook dikwels vaag, net soos ander grense in die morfologie. Wanneer ons praat oor multiwoorde eenhede, is dit belangrik om vier begrippe van mekaar te onderskei. Namlik multiwoorde eenheid, woordgroep, frase en veral dan ook frasesnaam. Nou, sommige outeurs sien woordgroep as 'n sinoniem vir multiwoord eenheid. 'n Ander oudeur streef weer 'n onderskeid tussen woordgroepe en frases waar woordgroepe vir hulle vaster verbinding is, met ander woorde sterker geleksikaliseerd is, terwyl frases losser verbindings is. Verskeie antwoorde is dis moontlik hierop en ek verkondig hier maar my siening soos wat ek dit gebruik. As oorkoepelende term gebruik ek die term multiwoord eenheid Dit is 'n 'n ding 'n eenheid 'n 'n leksikale item wat uit meer as een losstaande woord bestaan. Met ander woorde, 'n eenheid wat in geskrewe taal ten minste een spasie iewers in die middel van die klomp stringe letters bevat. Nou, ons skryf verskillende soorte multiwoorde eenhede op grond van die vasheid van die banding tussen die woorde kan ons hulle rangskik vanaf vaster tot losser. As ons na die vastes kyk, is drie hoofkategorieë oor die algemeen. Die vaste kategorie is sogenaamde vaste uitdrukkings. Weereens vanaf die vastes is spreuke, slagspreuke en mottos, né? Nee? Iets soos gelukkig is die mens wat wysheid gevind het. Jy kan nie veel daaraan gaan verander nie dit is maar half vas spreekwe slagspreuke en mottos dan is daar spreekwoorde goed soos wie heuning wil eet moet steeke verdra Dit is 'n spreekwoord. En dan idiome is 'n bietjie losser want jy kan iemand se naam daar insit. Jy kan bietjie die volgorde van die woorde verander en so aan. En dis ek ek goed sê nou my argument sonderwe soos die emmer skop, né? Nee. So dit is vaste uitdrukkings, dis die eerste kategorie en hulle is die vasste van die klomp. Dan kry ons die volgende hoofkategorie en dit is woordgroepe. Nou in woordgroepe is sommige van die kombinasies ook vaster as ander kombinasies. Maar dit is woorde wat dikwels in hierdie kombinasies voorkom met 'n spesifieke betekenis vir hierdie uitdrukkings. Ons kry sulke goed soos leenwoordgroepe, byvoorbeeld ixufikio wat uit die latyn uitgeleen is. Dan kry ons voorsetelgroepe en dis nogal 'n groot groep en dis ek goed soos ter aarde bestel op grond van terwille van. Ons kan nie eintlik aan die volgorde van daai goed gaan verander nie en daarom sê ons hulle is woordgroepe, sogenaamde voorsetelgroepe. Dan kry ons binomiale groepe. Binomial twee name. Goed soos spek en eiers, sout en peper. Né, nee, ons praat nie sommer in Afrikaans van eiers en spek nie, ons praat nie sommer van peper en sout nie, ons praat van sout en peper, spek en eiers. Dan is daar multiwoord eienaame, so dis maar eienaame wat uit meer as een woord bestaan. Goed sê nou maar soos doëe see, stille oseaan, Nelson Mandela. Rijlaan, So dis 'n eie name wat uit meer as een woord bestaan. En dan is daar 'n belangrike kategorie waaroor daar in Afrikaans eintlik nog baie mennavorsing gedoen is en dit is sogenaamde frasename. Ons kry sulke goed soos byvoeglike naamwoord, né? Nee? Jy kan nie tussen byvoeglike 'n Naamwoord iets anders gaan sit nie. Jy kan nie daar gaan sit by byvoeglike interessante naamwoord nie. Dis 'n interessante byvoeglike naamwoord, maar jy kan nie iets anders tussen byvoeglike en naamwoord gaan sit sonder om die betekenis te verander nie. Dieselfde natuurlik met iets soos selfstandige naamwoord. Maatskaplike werker, elektriese ingenieurswese, 'n wiskundige probleem en ek dink selfs iets soos been voor paaltjie wat 'n term is wat in die kriket gebruik word. So dit is woordgroepe. Hulle is so hier in die middel, redelik vas, eh uh, kan eintlik min moet hulle doen. En dan is daar frases. Dit wil sê Die spesifieke kombinasies kom minder voor en die betekenis kan wel afgelei word uit die onderdele. So frases is van hierdie 3 die losste en dit is dan goed soos op die stoep gesit of kry my jammer. Dit is gewoon frases. Nou, wanneer ons met ortografie gebaseerde morfologie werk, Dan is dit eintlik voldoende om te sê ons onderskei slegs tussen enkelwoord en multiwoord eenhede. So dis nie nodig vir al hierdie fynere onderskeide tussen frases, in idiome, in spreekweise en sulke tipe van goederes nie. Dis eintlik goed wat meestal in die leksikologie uh bestudeer word. Vir ons is dit genoegsaam om te sê multiwoord eenhede. Die een wat jy dalk moet onthou is frase name. Nou, sulke multiwoord eenhede kan as die basis dien vir afleidings, byvoorbeeld iets soos op die stoep sittery. Vir samestellende afleidings byvoorbeeld ter aarde bestelling of vir composita byvoorbeeld iets soos beenvoorpaaltjiebeslissing of kry my jammer gesig. Sulke multiwoordeenhede dien ook prototipies as basis vir reduksieforme. Met ander woorde iets soos terwyl efan word afgekort gereduseer tot t.w.v. as gevolg van tot a.g.v. b en voorpaaltjie tot b.v.p. pansat is die pansuid-Afrikaanse taalraad die saik is die suid-Afrikaanse uitsaai korporasie ensvoorts ten slotte multiwoordeenhede dien ook as basis vir die proses wat ons in Engels noem univerbation maar waarvoor ons nog nie 'n lekker woord in Afrikaans het nie. Ek praat dikwels van vereenwoording, eenwoordwording, samegroeiings. Ek kan nog nie lekker besluit wat 'n uh, goeie term daarvoor sal wees nie. Kom ons praat hier dan nou maar van samegroeiings. In heelwat navorsing is nog nodig om te verstaan hoekom het 'n woord soos goeie en môre aan mekaar gewoon vasgegroei, sonder enige rede aan mekaar vasgegroei in 'n woord soos goeiemôre. Wat het gebeur dat te en gemoed en kom saamgegroei het om vir ons 'n woord te gee soos te gemoet kom te kort skiet te keregaan wys eintlik vir ons mooi hoe hierdie goed voortdurend besig is om te verander want volgens die Afrikaanse woordelys en spelreëls kan ons te keregaan op een van drie maniere skryf of alles vas te keregaan of twee woorde te kere en gaan of drie woorde te en kere en gaan. By iets soos te kenne gee sê die AWS ons kan dit net los skryf. Maar gegeewe hierdie ander voorbeelde wat ek nou genoem het, kan ons dus voorspel dat te kenne gee ook eendag dalk een woord sal wees. Samevattendes, ons onderskei verskillende tipes multiwoorde eenhede en dit is vir ons belangrik om daarvan kennis te neem sodat ons kan weet in watter morfologiese prosesse hulle gebruik kan word.